Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 6 vir 29 Julie tot 4 Augustus. En die opskrif vir hierdie weekse les is die verborgenheid van die evangelie. Ons gee teksvers vir hierdie week kry ons in Efesiërs 3 vers 20 en 21. Dit lees: En aan hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk, aan hom die heerlikheid in die gemeente in Christus Jesus, deur alle geslagte tot in ewigheid. Amen. Efesiërs 3 vers 20 en 21. Ek lees weer: En aan hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk, aan hom die heerlikheid in die gemeente in Christus Jesus, deur alle geslagte tot in ewigheid. Amen. Efesiërs 3 vers 20 en 21. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie lesboekies wat ons elke dag en elke week kan studeer. Ons bid die Here asseblief dat U ons sal seën in vandag se les en dat U ons hoop sal gee. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Maandag 31 Julie, die lang verborge misterie van die evangelie. En die lesvraag is om kyk na Efesiërs 3 vers 1 tot 6 en dan word die vraag gevra: Wat was die verborgenheid wat aan Paulus toevertrou was? Ons lees Efesiërs 3 vers 1 tot 6: Om hierdie rede is ek, Paulus, die gevangene van Christus Jesus vir julle wat heidene is, as julle ten minste gehoor het van die bediening van die genade van God, wat aan my verleen is vir julle, dat hy aan my deur 'n openbaring bekend gemaak het, die verborgenheid soos ek tevore kortliks beskryf het, waardeur julle, as julle dit lees, my insig in die verborgenheid van Christus kan verstaan, wat in ander tye aan die mensekinders nie bekend gemaak is nie, soos dit nou aan sy heilige apostels en profete geopenbaar is deur die Gees, namelijk, dat die heidene mede-erfgename is en mede-lede van die liggaam en mede-deelgenote aan sy belofte in Christus deur die evangelie. Hier is 5 punte wat hier uitstaan. Eerstens, sien ons waar hy spesifiek skryf aan die gelowiges uit die heidene wat in die huiskerke in Efese is. Tweedens, sien ons dat hy die bediening van die genade van God, dat het aan hom verleen is, vir 'n spesifieke doel, vir die gelowiges uit die heidene. Hierdie rentmeesterskap dan, hierdie bediening van genade, sê hy is aan hom verleen, aan hom gegee, deur God, vir die gelowiges uit die heidene. En dan derdens praat hy van hierdie verborgenheid wat aan hom geopenbaar is. Hy praat ook daarvan vroeër in sy brief, gaan kyk Efesiërs 1 vers 9 en 10 en Efesiërs 2 vers 11 tot 22, waar hy ook praat dan van die verborgenheid van Christus. Paulus sê nie dat hy die uitvinder van die evangelie is nie, maar noem dat hy hierdie Godgegewe bediening ontvang het om te verkondig. Vierdens sê Paulus ook dat hy is nie die enigste persoon aan wie hierdie verborgenheid geopenbaar is nie, maar het is ook aan die heilige apostels en profete geopenbaar. Hierdie openbaring van Godse plan oortref die openbaring wat God aan die vorige geslagte gegee het. Dus, die profete waarvan hy hier praat, is nie die profete van die Ou Testament nie, maar eerder diegene in die vroeë Christen huiskerke wat die gawe van profesie ontvang het. En dan laastens, noem hy dat die heidene nou mede-erfgename, mede-lede van die liggaam en mede-deelgenote van die beloftes van Christus is. Paulus voel hartstogtelik oor die evangelie en veral oor hoe dit deur die kerk wat uit beide Jood en gelowiges uit die heidendom bestaan, uitgedra word. Hierdie twee groepe het die bouwblokke van Godse nieuwe gemeenskap geword, sy nieuwe mens, die kerk, soos ons lees in Efesiërs 2 vers 14 tot 16.
Ons kan ook sê dat hulle nou van vijanden verander het na mede erfgename, mede lede, saamgevoeg in een enkel lichaam, die lichaam van Christus, en mede deelgenote van die evangeliebeloftes, soos ons lees in Efesiërs 3 vers 6. Ons vraag aan die einde van die dag, wat er gesindhede, indien enige, hou jy aan vas, gesindhede wat dalk onsigbaar is, en wat alles teewerk wat dier die evangelie geleer word, hoe kan jy daarvan ontsla raak? Nou hierdie is een baie dieper vraag as het ons rarig besef. Dink bietjie, stel jouself voor, of wees eerlijk in jouself. Hierdie eenheid, hierdie mede broers en sisters, mede lede van diezelfde lichaam, stem jy saam daarmee, wanneer het kom by enige ras, enige persoon, selfs mense wat in jou huidige lokale gemeente is, vind jy het moeilik om aan van daardie mense te dink as een medebroer en sister, as deel saam met jou as jou lichaam van Christus? Of is daar een verdeling? Is daar een verdeling wat loodreg teen die doel van God vir die evangelie is? Wat dan gedoen? Soos wat die vraag van ons vraag is op. Wat gesindhede in die enige hou jy aan vas? Gesindhede wat dalk onsigbaar is en wat alles teewerk wat deur die evangelie geleer word en hoe kan jy daarvan ontsla raak? Wel, stap 1 sal ek glo is om te bid. Here, openbaar aan my. Is daar iets in my wat skeiding maak tussen my en my broer? Iets wat onsigbaar is. Here, help dat ek het sal sien, sodat ek het kan bely, en ek het voor u voete kan neerlê, en u daardie verdeeldheid kan genees. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie, vir hierdie les van vandag. Baie keer besef ons nie altyd, dat daar verdeeldheid in ons harte is nie, dat die duivel sy wortels in ons dieper trek, as wat ons besef. Heer, help ons asseblief. Mag u lig van genade in ons harte skyn. Mag u lig van geregtigheid, die ongeregtigheid in ons openbaar, sodat ons kan sien, kan identificeer wat het is wat ons moet laat gaan, wat ons voor die voete kan neerlê. Want slechts u, Heere, kan vir ons daai genesing, daai eenheid in u liggaam bring. Help ons, Heer, asseblief, om deel van u koninkryk te wees. Nie net in naam nie, maar Vader ook in wese. Ons bid het asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.